Baie welkom by vanaand se program. Verskeie mense is oor die afgelope 2 dae in hegtenis geneem. Dit hou onder meer verband met die veelbesproke asbesdak projek in die Vrystaat, sowel as omkopery deur die omstrede maatskappy Bosasa. My ateljee gaste om oor dit te praat is Tim Du Plessis, kyk net sy hoof van aktualiteit, en Barnard Beekman, die redakteur van Beeld. Tim, ek wil met jou begin. So die NVG en die Valke het al lank gesê beloftes gemaak, daar gaan groot arrestasies kom in September. Dit was nou weliswaar teen die einde van die maand, maar daai beloftes is nagekom. Ja, omtrent op die nippertjie, maar die belangrike ding is, dit is inderdaad nagekom. En ek dink hierdie die effek hiervan, die skokgolwe wat dit veral deur die ANC gestuur het, en die verrassing, was baie groter gewees as wat mense besef. Want ewe skielik, almal sê in die hele tyd, daar is, jy weet, impunity, wat sit in Afrikaans, straffeloosheid. Geen gevolge vir hierdie dade nie. En nie ewe skielik is daar nou vir van hierdie spelers. En dit is nie die groot visse hierdie nie, maar dis belangrike spelers. Ewe skielik is daar gevolge vir hulle. Daai foto wat vanoggend op julle voorblad was van daai ouens wat jy van agteraf sien, in die hande wat so vasgeboei is. Jy kan in die gesig sien, nie met die onderskrif sê, dis meneer Sodi, die groot sakeman wat so lekker uitgedeel het en geskep het. Dis baie impakvol. Ek wil net vir 'n oomblik stil staan, Barnard, by die voormalige ANCLP, Vincent Smith en Angelo Agretti. So albei van hulle is in hegtenis geneem. Is dit belangrik vir Suid-Afrikaners om te sien, dit is nie net, wil mense sê, die ANC en die regeringskant wat aan die pen gaan ry nie, maar ook die van die privaat sektor? Definitief. Ons het die gewoonte gehad die afgelope paar jaar om die geld te volg wat van die salarisstrookie afgaan na SARS toe of die belastinggaarder en vergeet van die gedeelte wat in die pensioenfondse ingaan en na die privaat sektor toe. So definitief daar, en jy moet korrupsie met iemand pleeg. Dit is belangrik. Mens hoop net dat hier nie 'n patroon is dat top sakelui en top staatsamptenare of voormalige staatsamptenare gevang word en net middelvlak politici nie. Vincent Smith is 'n groterige vis, maar daar is vrae. Moontlik is dit net die begin in 'n opbou. Die land sal so gou as moontlik wil weet, byvoorbeeld oor die asbesting, is daar genoeg feite om Ysmagashule aan te kla of nie? Of Zwane om hom aan te kla of nie? Want tot nou lyk dit asof dit top sakelui, top staatsamptenare, deeg, voormalige DG's ensovoorts is. En op politieke vlak hang ons hier by die LP-omgewing rond. Die olifant in die nasionale huishouding is die top politici wat agter dit gesit het. Ja, nee, ons hou ons asem op om te sien of daar nog arrestasies daar kom. Ek wil net stilstaan by die asbessaak, Tim. So, dit wys vir ons hoe die patronaatskap netwerk van die ANC werk. Wat gebeur wanneer daai geldkraantjie toegedraai word? Ek dink dis die groot realiteitsbesef wat sedert gister op die ANC neergedaal het. Want dit is hulle besigheidsmodel. Hulle besigheidsmodel is nie net in die gedrang nie, dis op risiko. Die besigheidsmodel behels, die politici gebruik hulle invloed om staatskontrakte, reusagtige kontrakte. Hierdie meneer Sodi het oor 'n tydperk van 10 jaar 'n miljard rand se inkomste verdien uit staatskontrakte uit. En in ruil daarvoor, goed, hy het die leeuwe aandeel daarvan vir homself gevat waarskynlik. Maar in ruil daarvoor was hy onder 'n verpligting en het hy ruim geld geskenk vir die ANC as party en vir sekere individue volgens inskrywings op sy bankstaat. Ek meen, ons wag nog vir hofsaake, alles is sub judice, soos ons hier so praat. Maar dis die model, want die model wat hier gevolg is met die asbesprojek en besmoontlik met die Estina Suiwel projek ook, word gerepliseer op verskillende vlakke, dwars deur die hele land, oralster waar die ANC in beheer is. En dis die manier, dis waar hulle geld vandaan kry om te oorleef. En nou ewe skielik is daai geldkraan is nou toegedraai, die sakemodel is in die gedrang. Want jy sien vir 'n baie lang ruk, veral sedert die koms van die Zuma jare, is die ouens wat hierdie goed gedoen het, gepleeg het, soos alle mense wat misdade pleeg, hulle doen nie dit omdat hulle bang is vir die straf nie. Hulle doen dit omdat hulle weet ek gaan nie gevang word nie, of as ek gevang word, gaan daar nie gevolge wees nie. En nou vir die heel eerste keer is daar skielik gevolge. En onthou, hulle het nog nie gevat aan die, hulle het nou by die Bosasa ouens uitgekom. Hulle het nog nie geraak aan enige iemand wat bande met die Guptas gehad het nie. Sal nou sien wanneer hulle by die Estina Suiwel projek kom, dan kom die Guptas ter sprake. Maar dis die groot visse. En daar's ministers ter sprake en daar's getuienis voor die Zondo-kommissie gewees. Getuienis wat ministers wat tans in die kabinet sit impliseer.
En dis wanneer die poppe regtig waar gaan dans. Barnard, by die asbes saak spesifiek, jy weet, daardie skandaal het uitgespeel in die tyd toe Ys Magashule die premier van die Vrystaat was. So ons is nie seker tot dusver of hy noodwendig in die versier van die valke is nie, maar denk jy hy het rede om bekommerd te wees? Ja, ons het die boek Gangsters tyd gesien, waar hy sentrale figuur is en waar hy aangevoer is dat sy vingerafdrukke moontlik daar lê. Corruption Watch het vandag hulle verbasing uitgespreek dat hy nie reeds betrek is by die inhegtenisnemings nie. Die Ahmed Katrada stichting het gesê die land sal eers begin juig as hooggeplaaste politici in Oranje drag is. So die verwagting is dat hy minstens ondersoek word, maar hooggeplaaste politici is toch bietjie in 'n ander situasie. Dit help nie om so uit te vang en voor die hof te sleep en hy kom weg nie. As jy vir Ys Magashule gaan, moet jy 'n goeie, goed voorbereide, waterdigte saak hê. Want as jy hom, ek dink Tim het al die uitdrukking gebruik, as jy die keizer skiet, skiet jy vir hom dood. Jy kan hom nie wond nie, anders kom hy agter jou aan. Te wat polities gesproke is, so ons is nog onseker oor wat vir Ys Magashule voorlê, maar wat beteken dit vir hom in die party, in die ANC, as sekretaris-generaal, hierdie mense wat in sy, wil men sê, provinsiale kabinet was of LR was, hierdie, hulle word voorgetrek. Hierdie oud burgemeester van Bloemfontein, Melameli, mevrou Melameli, sy is in hegtenis geneem, en sy is 'n nabye bondgenoot van hom. En voor verlede week die getuienis met Zwani se verskyning, Mosebenzi Zwani se verskyning voor Zondou, en met ander mense wat oor sy aktiwiteite getuig het en so, hy is direk geïmpliseer. En dit is nabye bondgenote van Magashule. Wat ons nou sê is die vuur brand nou baie naby aan sy huis. Sy huis brand nog nie, maar die vuur brand naby aan sy huis. En jy moet dodelik seker maak dat jy hom, as jy hom nou, om die beeld net 'n bietjie, nou nie doods van doodskote te praat nie, maar as jy vir hom gevat het, moet jy hom bære. Want as jy hom vat en jy kan hom nie bære nie, hy kom daar uit, is hy baie magtig en dan gaan hy vir die wêreld vir jou baie moeilik maak. Barnard, president Cyril Ramaphosa het nou weliswaar nie hierdie arrestasies uitgevoer nie. Toch het hy, kan mens miskien sê, die nodige klimaat geskep of seker gemaak dat daardie instellings versterk word, die nasionale vervolgingsgesag en die valke. En hy sê al hoe lank, jy weet, ons moet net geduldig wees wat dit aan betref. Denk jy hy verdien tot 'n mate lof wat ons hierdie week gesien het? Ja, kyk, mense is baie ongeduldig. Dis ingewikkelde prosesse. Hy het inderdaad beweeg om nuwe aanstellings te maak, sterk leierskap terug te bring daar. Daardie instelling self het gesê, hulle kry nie genoeg geld nie, hulle was gefrustreerd en moes allerhande planne doen, dat was nog geïnfiltreer deur die Zumaite wat daar sit. En so hy verdien 'n mate van krediet vir dit, hy is stil op die oomblik, maar hy is in 'n moeilike posisie, hy wil ook nie lyk asof hy met 'n interne politieke vervolging besig is nie, en dat die instellings inderdaad onafhanklik is. Maar sy administrasie moet 'n mate van krediet vat vir dit. Ons hoop net dat hy hulle sal bly versterk, hulle kort geld en meer daarvan, en dat die moed daar sal wees om hulle te ondersteun. Ek het byvoorbeeld gedink, het was verkeerd van hom en sy justisieminister om stil te bly, toe oud president Zuma die Zondo-kommissie aangevat het. Daar kon hulle gesê het, maar hulle staan by die kommissie en dit is werklik nie gepas om dit verdag te maak nie. Tim, Barnard praat van geduld. Ons het die week ook gesien dat die voormalige misdaad intelligentie hoof Richard Ndluli, na etlike jare van sy hofstryd, is hy toe nou gevonnis. So hierdie mense wat die week aangekeer is en in hegtenis geneem is, dit gaan nie sommer gou, jy weet, ons gaan nie sommer gou sien dat tronkstraf opgelê word nie. Want onthou nou, hierdie ouens is dik van die geld, hoor. Is ons geld, maar ek meen, hulle kan dit gebruik. En hulle gaan hierdie goed beveg, hulle gaan die beste advokate, hulle gaan almal Zuma se taktiek, die Stalingrad taktiek volg, om goed uit te stel so lank as moontlik en elke moontlike hofroete te gebruik. Wil net aansluit by die ding wat Barnard nou gesê het oor Ramaphosa. Iets wat hy so stilletjies gedoen het, dat mense nie raak gesien het nie, dis 'n hele klompie maande gelede, het hy die regulasies van die Zondo-kommissie gewysig, om te sê getuienis en stukke en ondersoekwerk, wat voor die Zondo-kommissie gedoen is, kan gebruik word in latere strafregtelike gedinge. Toe daai kommissie, dit was nie 'n voorheen in die regulasies nie, so die ouens het nou lekker daar gaan praat en gesê wat hulle wil sê, wetende dat jy kan nie dit wat hulle daar sê gebruik om hulle te vervolg nie. Daai vrywaring wat hulle gehad het nou weggeval. Nou weet ek nie of dit nou al reeds in die geval is, want is interessant, Saudi
het Dinsdag nog getuig. Donderdag toe sit hulle in die kombi. Tim Barnard, baie dankie vir die tyd vanaand. Bly ingeskakel na die advertensies, maak ons 'n draai in die Klein Karoo.